Hallo Fotoskool, dis Igno en vanaand of vanmôre of vanmiddag, net wanneer julle kyk, kyk ons net na die kwaliteit van lig en wat lig aan foto's doen. So in die volgende 5 foto's wil ek regtig hê julle moet net eenvoudig kyk na die ongelooflike impak wat lig op 'n foto kan hê. Hierdie eerste foto is die boom. Nou dink net jou in as hierdie boom op 'n gewone harde sonskyndag daar is, sal nog steeds geïsoleerd wees, uitstaan. Die fotograaf het natuurlik goed gedoen om die horisonlyn laag te hou, deur waarskynlik self laag te sak, maar is die lig in die wolke wat die kleur gee en wat die foto maak. Dan hierdie foto, baie harder lig. Die fotograaf skryf by die foto dat hulle effek gebruik het om hierdie flare in te sit, maar omdat dit 'n harde draad is, het ons hierdie effek van 'n diagonale lyn wat deur die foto kom, harde lig wat op 'n harde onderwerp val, dis daai versengende woestynhitte, en omdat die onderwerp daarvoor reg is, werk hierdie foto dan ook baie lekker. So weer eens 'n totaal ander tipe lig as die vorige ene, maar lig wat die onderwerp ondersteun en 'n groot verskil maak. Dan hierdie foto, ek dink Henny het self hierdie foto geneem as ek reg onthou. Kyk net na die tyd van die dag wat die foto geneem is, dit maak hierdie foto. Hierdie selfde foto, 12 uur in die middag, is net nie die gehalte foto wat ons tans voor ons het nie. Dit het nie die romanse van Venetië nie, dit het nie hierdie pragtige atmosfeer nie. So tyd van die dag om jouself maar vroeg in die oggend wakker te kry, al is jy op vakansie en die sonsopkoms te vang, is absoluut ideaal. En dan hierdie foto het weer ander tipe lig, dis een van Rudy se windpompfoto's, en hy het weer baie dramatiese donker wolke, en dis daai drama in die lig wat weer 'n heel ander effek het. Kom ons vergelyk byvoorbeeld hierdie foto se atmosfeer wat 'n ligtheid in hom het en 'n lekkerheid en 'n romantiesheid teenoor hierdie. Hierdie is nie die foto waar jy 'n romantiese foto wil neem nie, dis meer 'n dramatiese foto. So lig skep atmosfeer. Gaan gou so vinnig teruggaan. Hierdie is 'n harde, wil ek sê, drama. Hierdie is 'n natuurdrama. Hierdie is sagte romantiese drama en hierdie is drama. En dan laastens, so dikwels neem mense die swangerskapfoto sonder om te dink aan die atmosfeer, en hier het die fotograaf uitstekend daarin geslaag om 'n atmosfeer te skep. Dis dalk die sonsondergang, of in hierdie geval kan mens self sien as die sonsopkoms, met 'n nuwe kind wat gebore word, silhouet van die persoon en 'n pragtige swangerskapfoto, bietjie anders as die gewone. Nou ja, ek hoop julle het 'n heerlike tyd, maak nie saak of het dag of nag is wanneer julle hierna kyk nie, gaan speel met foto's en onthou gerus, ons is nou naby aan die winter, in die tyd wat hier opname gemaak word, so tussen winter en herfs, die winter wil net nie kom nie, gaan uit, dis nie meer so vroeg in die oggend wat jy hoef op te staan nie, maar gaan vang die lig, want lig is die kwaliteit, is die een eienskap wat kwaliteit aan 'n foto verskaf. Lekker speel.